Toe toe toe, julle slaapkouse, dis opstaantyd, sê prinses Elsa. Julle ontbyt is gereed. Ek het sommer ook vir julle padkos gepak. Julle gaan honger word op die pad. Koning Louis Leeu strek hom lank uit en loer na Mani Meerkat. En toe, meester Meerkat, is jy wakker? Mani Meerkat kan glad nie verstaan waar hy is nie. Hy het so lekker geslaap dat hy skoon 'n bietjie deurmekaar is. Is ons al daar, Ima? Wie nou weer? Vra Mani, wat nou glad nie kan onthou wat koning Louis Leeu se nuwe naam is nie. Koning Louis lag lekker en kom nader aan Mani. Dan fluister hy: "Lukas Leeu." O ja, en nou onthou ek, ek is jammer, Ima. Lukas Leeu, ek het so lekker geslaap dat my kop skoon dof is, sê Mani en gee 'n groot gaap. Julle het omtrent geslaap. Dis al die vars lug hier in die berge, sê prinses Elsa. Toe, julle moet kom eet. Alles staan reg vir julle. Baie dankie, my liewe sus Elsa, sê koning Louis. Baie dankie, prinses Elsa. Ek is nou nogal lekker honger, sê Mani en vee die slaap uit sy oë. Ek het net gistermiddag een van my boodskappertjies na die swart kasteel bo in die berg gestuur om vir Bibi Swart Luiperd te sê om vir julle plek te maak sodat julle daar kan oorbly wanneer julle bo in die Maanberg is, sê Elsa. Sy het laat weet dis reg so. Sy is ook baie opgewonde om jou weer te sien, my broer Louis, en vir jou, Mani. Jy weet, meerkatte kom nooit in daardie deel van die verbode woud nie. Dit is te hoog en te vreemd vir julle kleiner diertjies. Terwyl prinses Elsa vertel, eet koning Louis Leeu en Mani Meerkat te lekker aan die ontbyt wat sy vir hulle gemaak het. Onthou nou ook, julle gaan langs die pad op groen skilpaaie afkom. Hulle sal vir julle kan help om by die plek te kom waar die kruisie op die kaart is, maar julle mag nie in hulle oë kyk nie. Mani se mond hang oop. Groen skilpaaie en Bibi Swart Luiperd, wie is dit, wonder hy. Koning Louis Leeu kan sien Mani is nou baie deurmekaar. Toe maar ou Mani, ek sal vir jou vertel. Kom ons eet net klaar en kry ons goedjies reg om te stap. Dis 'n lang en steil pad wat vir ons voorlê. Baie dankie vir die heerlike ontbyt en al jou liefde en vriendelikheid, Elsa. Ons sal op pad terug beslis weer hier by jou aankom. Nadat hulle lekker geëet het, het hulle gou hulle rugsakke gepak en vir prinses Elsa gegroet. Onthou ook om nie na die pers en geel huis toe gaan blommetjies te kyk nie. Jy weet wat dan gebeur, né, Boetie Louis? Ek onthou baie goed, Elsa. Gaan nou in jou grot en bly veilig. Ons is een van die dae weer hier. Koning Louis Leeu maak die een punt van 'n tou aan Mani se arm vas en die ander punt aan sy eie arm. So ja, nou sal ons nie mekaar verloor nie. Hierdie tou sal ons by mekaar hou, sê koning Louis Leeu. En daar stap die twee. Dit was nie lank nie, toe begin die mis al digter raak en die klein kronkelpaadjie al steiler teen die Maanberg op. Lukas Leeu, sê Mani Meerkat uit asem. Wag 'n bietjie, wag asseblief net 'n oomblik. Daar is dinge wat ek glad nie verstaan nie. Goed, meester Meerkat, sê koning Louis en wys dat hulle sommer op 'n plat rots moet sit. Luister nou mooi. Bibi Swartluiperd is 'n swart kat wat net soos 'n luiperd lyk. Sy was voorheen 'n stadskat. Mense het lank gelede by die ruskamp voor die groot bos se groot hekke gekamp en toe hulle klein swart katjie Bibi saamgebring. Dis toe Bibi weggeraak het en in die verbode woud beland het. Die groen doppe het haar opgepas en vir haar daar bo in die berg 'n geheime grot gewys waar niemand kan kom nie. Want niemand, behalwe die groen doppe, weet hoe om daar te kom. Dis waarom ons vir die groen doppe, dis nou die groen skilpaaie, moet vra waar Bibi se grot is. Verstaan jy? Vra koning Louis. Sjoe, sê Mani Meerkat. Dit klink soos 'n storie. Ek dink ek verstaan, Lukas Leeu, maar wat is 'n swart luiperd? 'n Swart luiperd is 'n luiperd wat swart is. Hulle lyk net soos swart katte, maar hulle is groter as 'n gewone kat. O, goed, sê Mani en knik sy kop. Jy moet ook onthou Ons mag glad nie in die groendoppe se oë kyk nie, want as ons in hulle oë kyk, verander ons in huis toe gaan blommetjies en dan kan ons nooit weer huis toe gaan nie. Vreemdelinge wat net hier aankom, weet nie van Bibi of die groendoppe of die huis toe gaan blommetjies nie. Die huis toe gaan blommetjies sing saggies in die wind. Ons mag ook nie na hulle kyk nie, want as ons na hulle kyk, verander ons in dorings wat in die kronkelpaadjie groei. O, maar dis al te vreeslik, sê Mani Meerkat. Hoe moet ek alles onthou en wat gebeur as ek per ongeluk vergeet wat om te doen? Moenie bekommerd wees nie, meester Meerkat. Hierdie tou wat ek tussen ons twee vasgemaak het, sal ons bymekaar hou. As jy nie seker is wat om jou aangaan nie, kyk net af grond toe na jou voete, dan vra jy my. Verstaan jy, sê koning Louis. Ek verstaan, Emma, Lukas Leo, sê Mani. En daar stap hulle verder. Al verder en verder met die kronkelpaadjie op teen die Maanberg. Hoe hoër hulle klim, hoe kouer raak dit en die mis raak so dig dat hulle mekaar amper nie kan sien nie. Dis net die klein klippies en die dorings in die paadjie wat onder hulle voete knars.